episode van Radio Scriptura, 'n potgooi van Scriptura. 2 Timoteus 3 vers 16 en 17 sê die hele skrif is deur God geasem. Die woord van God is voldoende om ons te onderrig in die waarheid, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte leefstyl by ons te kweek. Scriptura is daarop gemik om dit vir jou te wys. Jou gasheer vir hierdie episode is Jan-Louis Lee. Goeiedag, welkom by nog 'n aflewering van Radio Scriptura. Vandag gaan ons voort met ons reeks oor pastoraal, oor die werking van die gemeente en wat pastorale werk betref. En ons gesels vandag oor enkellopendheid. Dis ek en Jaco de Beer, die A-span wat vandag aan diens is. En Jaco, dit is lekker ook om met jou oor hierdie onderwerp te gesels en baie welkom ook. Ja, goeiemôre Jan-Louis. Ja, dit is 'n onderwerp wat mense dink min dink om oor te praat, maar ek dink dis 'n belangrike een wat baie mense vandag raak. Dit is een van daai goed wat in die gemeente eintlik maar net of ongesiens verbygaan, en tog is dit 'n groot kwessie vir baie van ons mense in gemeentes, enkellopendheid. En wat is die Christen se pastorale aanslag? En ons wil regtig vandag nie oppervlakkig oor praat nie, soos jy nou al op 'n manier gesuggereer het. Dit is 'n ding wat werklik vir sommige mense realiteit is. En dit is nie 'n klein onderwerp nie, en dit raak vir baie mense aan hulle eensaamheid. Vir sommiges is dit 'n ding oor hulle identiteit. Daar's ook versoeking daaraan gekoppel en natuurlik baie teleurstelling. So kom ons spring weg en ons dek net eers die tafel, die werklikheid rondom enkellopendheid. En daar is werklik, nou moet ons ook dit, sal dalk net eers sê, Jaco, ons belange verklaar. Ek en jy praat hier as twee manne wat lank en gelukkig al getroud is. Ons trek hier by 16 jaar al, en ek weet nie hoe lank is jy en Benita al getroud nie. So, wanneer ons hierdie onderwerp aanraak, is dit nie vanuit die hoogte uit en asof ons meerderwaardig is. Ons wil regtig hier as herders vir die kudde wat dalk vra jy oor het, voed, en ons benader dan ook die onderwerp in baie groot nederigheid. En daarom, ek weet, jy het in die gemeente waar jy dien ook waarskynlik hierdie realiteit. Daar is 'n hele aantal mense wat enkellopend is, en ons klomp redes daarvoor. Hulle hinker dalk daarna om in die huwelik te mag wees, maar vir een of ander rede kom hulle net nooit tot trou nie. So kom ons gesels bietjie oor wat daai redes behoort te wees of gewoonlik is. Ja, die onderwerp van enkellopendheid en dan die eensaamheid wat dit tot gevolg het, sou mens amper nie kon glo, is 'n werklikheid in die sig van die skrif, waar die Here vir ons dit 'n groot, wonderlike, pragtige eer en gawe gee van die huwelik nie, né? En dat die Here, toe hy Adam en Eva geskaap het, gesê het, ek het julle man en vrou geskaap, en is nie goed dat die man alleen sal wees nie. En hy het Eva geskaap om saam met die man in die heilige huwelik te staan. Maar dan het die sondeval ingetree daarna, na daai perfekte omstandighede het ideaal het die sondeval ingetree, en dadelik sien ons net na die sondeval hoe dit skeiding bring in verhoudings. So verhoudings is geraak deur die sondeval, en dan lei dit deur omstandighede dat mense weens sekere goeie en slegte redes dan op 'n punt kom waar hulle op 'n latere ouderdom in hulle lewe, mens wil nou nie 'n dogmatiese tyd gee, sê op 25 nie, maar kom ons sê later in jou lewe, na skool of selfs na jy gestudeer het, of selfs in jou vroeë 30's, kom maar, ek sit alleen, en daar kan verskeie redes wees. Dit kan net regtig gewone saamloop van omstandighede wees, hoe dinge met jou gewerk het, wanneer jy die Here begin dien het, studies, huislike omstandighede, met finansiële omstandighede, ensovoorts. En dan ook miskien minder, jy weet, daar slegte dinge in jou lewe gebeur het, jy word al baie siek, vir 'n groot deel van jou jong lewe is jy al baie siek vir algemeenheidshalwe, en kom daai tipe, kom die huwelik of trou dalk nie by jou uit nie, en vind jy jouself op 'n redelike ouderdom enkellopend, en jy voel alleen. En ek dink dan ook, ons kan nie ignoreer ons sekulêre wêreld se druk nie. Ons weet hoe werk die sekulêre wêreld vandag, en ek dink die sekulêre wêreld het 'n groot invloed. Ek dink die kerk het baie keer te veel toegelaat dat die sekulêre wêreld in ons insuipel, soos 'n suurdeeg, onder ons insuipel, en begin bepaal hoe ons verhoudings benader. Wat ons denke daaroor is, wanneer 'n mens by mekaar moet uitkom of nie, né?
En dan dink ek ook daar's uitdagings en ons het al informeel met mekaar gesels daaroor dat in die gereformeerde kringe, ek meen ek het 2 dogters en ek kan eerlik praat daaroor, vind ons onsself soms dat waar is die jong gereformeerde mans? My dogter wil eerlik graag trou, hulle wil graag getroud wees, maar daar is net nie altyd regtig waar is die jong manne wat ook daarop gefokus en wat deur hulle eie ouers gedisipel word daartoe. So dit is regtig 'n uitdaging. Nou dit is 'n paar dinge wat ek kan noem wat bydra dat mense op 'n punt sit en sê ek is enkellopend. Dit skiet my nou te binne terwyl jy nou praat oor waar is die gereformeerde jong mans, self met 'n dogtertjie maar hopelik heel wat ver in die pad af voordat sy gaan trou. Wanneer Abraham tot die besef kom of wanneer Isak 40 is, dan het Abraham hierdie uitgebreide gesprek met sy diensknegt en sê gaan na my familie toe, gaan kry onder my familie 'n vrou vir Isak. Moet hom net nie met die vroue van hierdie land laat trou nie, die heidene wat God verbied het. Ons het iets daarvan wat vir my so kosbaar is dat ten alle koste net nie met iemand wat nie in dieselfde juk as jy trou nie. En dan is dit waarskynlik ook in die rigting waarop jy afstuur. Dis dan beter om ongetroud te wees as om met iemand te trou wat jy weet die huwelik en die lewe daarna geweldig moeilik gaan wees. En eintlik is dit die hele patroon wat ons in die Bybel ook sien is, jy kan nie in die selfde juk as 'n ongelowige trou nie. Maar kom ons sê dan net ook vir mekaar, want ek het ook nou gedink aan, ek weet nie of jy weet van die gedagte in Denemarke. As jy op 25 nog nie getroud is nie, dan maak hulle jou in 'n stoel vas en hulle gooi jou met nie knoffel nie, met kaneel. So daar's 'n tipe van 'n stigma aan om op 'n bepaalde ouderdom nog nie getroud te wees nie. Nou, 'n mens moet ook dan mooi vir mekaar sê, ongetroudheid, enkellopendheid is nie 'n probleem wat opgelos moet word nie. Dit kom ook van God af, nee. Die mythe is jy's eers volwasse as jy getroud is. Ja. En dan kyk ons, daar's wonderlike Bybelse voorbeelde van manne wat goeie werk en wonderlike werk in die koninkryk gedoen het, wat nie getroud was nie. Die grootste voorbeeld daarvan is Paulus. Ons gaan nou by Paulus ook uitkom oor wat hy gesê het rondom oor enkellopendheid. Maar die belangrike gedagte is, ons is nie halwe mense nie. Jy kan dit in elk geval ook in huwelikskategese vir mense sê wanneer hulle na mekaar toe kom, of wanneer jy met hulle praat oor hulle voorgenome huwelik. Ons is nie halwe mense wat deur 'n huweliksmaat voltooi word nie. Ons identiteit lê in Christus en in hom is ons volledig. So dit is 'n gratis stukkie raad vir getroudes en vir enkellopendes. So kom ons gaan dan oor na die volgende gedagte. As ons vir mekaar sê enkellopendheid is nie minderwaardig nie. En ek dink ons het nou in 'n sekere sin so half bietjie daaraan geraak. Ons laat maklik die indruk ontstaan, jy het eers aangekom as jy getroud is. Maar wat sê ons daaroor, Jaco? Ja, dit is belangrik. Ek dink dit is belangrik dat die wat dan weens omstandighede by die punt kom dat jy enkellopend is vir watter rede ook al, dat jy besef dat jy nie 'n minder mens maak nie en ook nie minder Christen maak nie. En ek wil net so ietsie sê oor die oor ons vorige punt ook oor wat soms gebeur. Weet jy, mense vra gereeld, wanneer trou jy? Maar het jy nog iemand ontmoet? En daai tipe druk, begin tot hierdie ding noem, hierdie punt noem wat jy nou hier voortgebring het. Dit lei tot die spanning op jou, want jy sien ook van jou eie vriende het nou iemand en jy raak later in die groepie vriende, die een wat nie een het nie. So daar word gevra, van jou ouers se kant af, van die kerk se kant af, daar's mense wat sê, nee, dis beter om nie te trou nie, van 'n sekulêre oogpunt of bly langer, en dan sal hierdie sê, nee, maar jy moet nou trou, want dit is fout. So jy begin later voel, maar daar's fout met my, hoekom kry ek nie iemand hier, wat gebeur met my, en dan lei dit tot hierdie identiteitskrisis. Het ek miskien gesondig, dat die Here my straf, dat ek nie by iemand uitkom nie, het ek 'n persoonlikheidskrake, jy weet dat ek so 'n onhielbare persoon is, dat niemand belangstel in my nie, en dan kom jy by hierdie identiteitskrisis uit, van alleenheid, maar ook van geloofskrisis, as jy 'n Christen is, ons praat hier van 'n Christelike konteks al. Ja.
jy weet, dan begin jy wonder, maar jy begin vra, hoekom, Here, ek bid dan so graag, en ek vra so graag, en ek wil graag iemand hê, Here, wanneer gebeur dit, en wat doen ek verkeerd? Jy weet, die teendeel is ook waar, dat mens nie daaroor bid nie, en dit moet mens ook sê, en ek dink, ek het nogal die gedagte hele klomp jare terug begin kry, dat ek vir my kinders moet begin bid, val toe nog jong was, op skool was, ek moet vir my kinders begin bid, dat die Here vir hulle man sal stuur, en ek dink dis 'n taak wat ons as gesin moet opneem, en sê, ouers moet saam met hulle kinders begin bid, hieroor, en praat openhartig met jou kinders, jy weet. Maar ja, dit dra by tot hierdie identiteitskrisis van, waar is ek nou in my geloof, en ek dink, die belangrikste punt is dat jy moet, ten spyte van hierdie uitdaging, in Christus jou identiteit vind, dat jy is volwaardig, volledig in Christus, soos Paulus dan in 2 Kolossense sê, in Kolossense 2 sê, in Christus is ons volledig en kom ons niks kort nie. Hy is ultimately ons bruidegom, hy is ons eerste bruidegom, en in hom vind jy jou antwoord, jou identiteit, jou wese as 'n nie geskape persoon in Christus. Ja. En dit is ook weet ek het so 'n bietjie gelag oor die jy nou sê as jy 'n jong man of jong suster van bepaalde ouderdom in die gemeente aantref, dan sit so hoor jy nou wanneer trou jy nou, waar is die kerel en as dit nou klaar is, dan sit hoor jy nou wanneer kom die babatjies en al daai tipe van goeie. So daar is 'n normale hoeveelheid druk wat soms op hulle geplaas word, en dan moet ons ook sê dat die Here met daai enkellopendheid nie noodwendig, dit is nie, kom ons sê dit mooi, dit is nie 'n straf nie, maar dit is ook nie te sê dat as jy vir 'n lang ruk enkellopend is, dat jy nooit gaan trou nie, maar 'n mens moet ook sê dat jy nie daai enkellopendheid van jou moet mors nie, want dit is 'n bepaalde tyd in jou lewe waarmee die Here jou dalk vorm en gebruik vir diens in sy koninkryk. Ons gaan nou 'n bietjie meer uitvoerig daaroor praat. So dit mag wees dat jy vir 'n bepaalde fase van jou lewe enkellopend is, en vir 'n lang tyd, en dan is daar ook diegene wat eindtyd onbepaald enkellopend gaan wees, en die Here gebruik dit ook, maar dit is nie nutteloos nie. Jy is nie 'n minderwaardige lidmaat van die kerk nie, en jou identiteit, jy het dit baie mooi onderstreep, word nie begrond in jou huweliksmaat nie, maar in mooi die hemelse bruidegom. So kom ons voordat ons oorgaan na die volgende punte rondom wat die heiligheid en die roeping van die huwelik. Kom ons kyk na die pyn en die hartseer van enkellopendheid, want ons moet hoor, ons broers en susters wat enkellopend is, dis nie asof hulle nou immuun is teen die druk en teen die begeertes van die vlees nie. So kom ons gesels daaroor, die alleenheid, die eensaamheid en die versoekings waardeur hulle gaan. Ja, terwyl jy gepraat het ek ook gedink aan Psalm 68 vers 6, en dit skakel nou in met identiteit in die vorige punt, maar ook hierdie waar die Here sê, God laat die eensames in 'n huis gesin woon. Hy lei gevangenes uit na voorspoed, maar na wederstrewiges woon in 'n dorre land. So die Here is duidelik uit die Psalm dat die Here ook sy kerk en die gemeenskap van die heiliges as 'n familie daar het, vir die wat alleen is, en dat dit sluit aan by die idee van identiteit, dat alleen enkellopend hoef nie alleen te wees nie, hoef nie eensaam te wees nie. Daar is 'n familie wat baie groter is as net die familie waarin jy vaskyk wat jy dalk na verlang. En so ons moet die realiteit ook daarvan raak sien van die pyn wat hierdie mense beleef, mense wat enkellopend is in die wêreld waarin ons is. Ons dink baie keer as daar mense om iemand is, dat hulle nie alleen voel nie. Maar jy kan daar's mos daai ou liedjie wat sê ek was tussen mense, maar ek was alleen, né? En ja, so jy kan werklik alleen voel. En ek dink daar's ook 'n skaamte oor hierdie onderwerp. Die wat hulle self in die posisie bevind, praat nie graag daaroor nie, want hulle voel skaam om te praat daaroor. Dit voel 'n vernedering. So jy kan baie mense om jou hê, maar jy vind dit moeilik om te gesels, en die ontvang van jou gesels hieroor is ook nie altyd so gunstig nie. Mense vermy ook die onderwerp. In die proses vind jy jouself alleen, en raak dit 'n eensame pad, pynlike pad.
terwyl jy mense om jou het. Dit is so. Terwyl, Jaco, hier's 'n gedagte wat nou net by my opgekom het, wat ons dalk ook nou so 'n bietjie kan rondgooi, is, ons het half, en ek dink tereg ook gedink aan diegene wat nie tot trou kom nie, en hulle alleenheid en die feit dat hulle amper geïsoleer voel tussen 'n klomp mense, en dat daar bepaalde dinge is wat hulle ook mee gaan sukkel, soos seksuele versoeking en die druk wat op hulle geplaas word. Maar daar's 'n segment van enkellopendes wat ons nie oor gedink het nie, en dit is diegene wat getroud was, maar wie se eggenote ontslaap het. En dit is 'n vorm van enkellopendheid wat eintlik die weduwees, weewenaars wat half op 'n snaakse manier nou enkellopend is, en van hulle bly onbepaald enkellopend. Verder is gewoonlik dit is baie keer wat gebeur, maar ander kere trou hulle ook, en daar's 'n tweede, kom ons sê sogenaamde tweede kans op 'n gelukkige huwelik, maar dit is vir albei hierdie groepe, of jy nou nog nooit getroud was nie, of jy nou getroud was en jou huweliksmaat is oorlede, dan is daar hierdie onuitspreeklike versigtiging na iemand om jou mees intieme gedagtes en jou lewe mee te deel. En jy kan dit amper partykeer nie eens woordelik uitdruk nie. En die van ons wat dit het, jy weet, daai gesprekke wat jy 2 uur in die oggend met jou huweliksmaat kan neem, te sê, luister, skus, ek het nou net aan hierdie gedagte gedink, of ek worstel hiermee, of jy sien ek worstel daarmee, ek kan vir jou bid. Dit ontbreek hulle daaraan in die gedagte, en ons gaan nou mooi by die praktiese raad en die troos uitkom. Ek kan ook dit net so half bietjie vooruitloop en sê dat ons is die liggaam van Christus, ons is die huisgesin van God, ons is die skape van God se weide. Dit is nie om dowe neer te dat die Here daardie pragtige beeldryke taal gebruik om die kerk in ons te beskryf nie. En ek loop nou die gesprek heeltemal vooruit, maar dit is die belangrikste leidraad wat en raad wat 'n mens vir enkellopendes en weduwees en weewenaars kan gee, is om te sê, anker en voeg jouself by 'n Bybelgetroue gemeente van broers en susters, want dit is jou belangrikste teenmiddel vir alleenheid en vir isolasie. Ja. As ek ietsie kort mag byvoeg, Jan, wat ek dink is belangrik om op die punt te sê, is dat enkellopendheid is nie 'n fout in God se plan nie. Ons moet in God se soewereiniteit vertrou. Ons oor hierdie pyn, identiteit storie wat ons al gepraat het. Mense is geneig om die fout by jouself te soek en te dink ek het iets verkeerd gedoen. Maar diep agter daai tipe gedagtes sit die idee dat, is God werklik soewerein oor my lewe? Lei hy werklik my paaie? Selfs waar ek my vandag bevind as op 'n sekere ouderdom, met 'n begeerte, ek is nie getroud nie, ek wil graag, en ek weet nie hoekom nie, dat daar nou 'n fout is. Ek dink mens moet daar ook selfs binne gaan in God se soewereiniteit gaan rus, en ons gaan seker nou 'n bietjie na daai kant, daai tipe gedagte kan van hier af, maar ek dink die belangrike punt is, daarmee saam wil ek die punt maak dat enkellopendheid is nie 'n fout in God se plan nie. Want ons het dit reeds mekaar gesê, jou identiteit lê nie in jou huweliksstatus nie, maar in Christus. En ons het 'n familie, waar ons regtig familiebande kan beleef, wat dit kan vervul, selfs terwyl jy dalk nog wagtend is, en nie gaan wees nie, want dit is ook 'n realiteit, en ons gaan seker later daaroor praat, is dat jy dalk geroep is daartoe, om enkellopend te bly. Maar binne in Christus se familie en sy kerk, is enkellopendheid nie veronderstel om tot 'n totale eensaamheid te lei. Jy kan vervuld wees in Christus se kerk, saam met sy familie. So voordat ons na die roeping aspek toe gaan, want dit is 'n belangrike gedeelte van ons gesprek, kom ons hanteer eers hierdie vraag. Wanneer word die begeerte na 'n huwelik 'n afgod? Want soos met die sonneval, het die Satan dit wat mooi is gevat en dit lelik gemaak. So enige goeie ding, soos byvoorbeeld die huwelik, kan 'n afgod word, wanneer ons glo dat ons nie daarsonder gelukkig of selfs bereikbaar in die koninkryk kan wees nie. Die gedagte is, eendag as ek trou, dan sal ek gelukkig wees, of dan sal ek bereikbaar wees. Nou wat sê ons daaroor? Ek dink in sy eenvoudige vorm kan mens afgod beskryf as daai ding
maak nie saak wat dit is nie, of dit 'n fisiese ding is soos geld of 'n beeldjie wat sekere godsdienste aanbid of 'n emosionele saak. En selfs in die geval huwelik of die feit dat ek moet iemand hê, die waarde is waaruit jy jou lewe punt. Wat bepaal is ek vervuld of nie. Nou dit moet nou ook kwalifikasie hê, want daar is 'n vorm van vervulling in die huwelik, want ons is geroep daartoe. En dis anders vir die wat nie geroep is daartoe nie. Maar dit kan nie 'n primêre vervulling wees. Met ander woorde, my huwelik of my status as enkellopend of nie enkellopend nie, kan nie 'n einddoel in dit self wees nie. Ek kan nie by 'n punt uitkom waar ek van myself sê, my lewe is waardeloos, omdat ek nie iemand het nie. Selfs so goeie ding soos om te trou of om nie alleen te wees nie, kan vir verkeerde redes gesoek word, né? Omdat jy jou bevrediging, jou waarde, jou absolute waarde soek, die primêre rol in die lewe soek in iemand. Dit is 'n ongesonde manier in elk geval om te begin. En dan is dit, sodra jy iets in jou lewe het wat jou gedagtewêreld en jou hart so oorheers, dat dit die bron is waaruit jy vir jouself sê, as ek dit nie het nie, het ek nie meer 'n doel om te lewe voor nie, is ek waardeloos, of is ek my identiteit as 'n Christen is nie meer te werk nie, dan raak daai ding, in die geval, ek moet trou, ek moet nie alleen wees nie, 'n einddoel in homself, en dan begin dit neig na afgod. Maar dan dink ek ook, raak jou begeerte na 'n huwelik, jou eie begeerte, want God se begeerte sal nooit Jesus se rol in jou lewe vervang nie. God sal nooit vir jou die begeerte gee na 'n man of na 'n vrou wat Jesus Christus as jou bruidegom se primêre rol in jou lewe oorneem. Inteendeel, jou lewensmaat is juis iemand om jou nog nader aan Christus te bring. En as jou begeerte so erg is dat jy by daai punt uitkom waar ek is moedeloos, ek is depressief, ek wil my lewe beëindig en ek is alleen, dan was jou begeertes na iemand, moet jy dalk ondersoek. Was dit nie dalk 'n selfsugtige begeerte? Is Christus werklik my bruidegom, my Here, my verlosser? So, terwyl jy nou dit sê, Jaco, die gedagte wat jy gesê het, die huweliksmaat met jou nader aan Christus bring, dis so deel van ons huweliksformulier ook, dis wat vir my pragtig is julle moet mekaar bystaan tot dit wat die tydelike en die ewige behoort. En as jou be all en end all, verskoon die Engels, is die huweliksmaat, dan sê die uitdrukking wat ons in Afrikaans sê, dan gaan dit agter die halsband en nie die hondjie nie. Dan sê jy wil net getroud wees, jy wil net iemand hê, en dit is ook nie 'n goeie maatstaf nie, en dan absorbeer dit jou. Jesus sê ook, daar waar jou skat is, sal jou hart wees, en as jou hart by die idee om getroud te wees, eerder as om in jou huwelik, die beeld van die bruid en die bruidegom, wat natuurlik die kerk, dis die Here die huwelik aan ons verduidelik, dan gaan dit fataal wees vir jou huwelikslewe. Dit gaan ek sê nie dit gaan nie 'n goeie huwelik wees nie, maar dit voorspel niks goeds vir die huwelikslewe, indien dit vir verkeerde redes gesluit word nie. So kom ons stap dan oor, ons sê dan goed. Ons het nou gepraat oor, dis nie minderwaardig nie, ons sien die pyn van ons broers en susters wat enkellopend is raak, ons het agtergekom en gesien wanneer dit nou afgod kan word, maar kom ons dans nou nie verder rondom hierdie onderwerp nie. Kom ons sê, wat nou van enkellopendheid as roeping tot heiligheid in diens van die Here? Nou, Paulus sê in 1 Korintiërs 7 vers 7 tot 8, natuurlik is dit die Gees wat dit sê, en hy gebruik Paulus om dit vir ons te sê, want ek sou wel wou hê, dat alle mense soos ek was, maar elkeen het sy genadegawe van God, die een so en die ander weer so, maar vir die ongetroudes en weduwees sê ek dat dit goed is as hulle bly soos ek. Het jy opgemerk dat hy dit as 'n spesifieke gawe van God beskryf om enkellopend te kan wees? Hoekom? Want daar is die voordeel daarvan dan om onverdeeld jou toe te wy aan die diens van die Here. 'n getroude persoon se aandag is noodwendig verdeel. Dit is nou maar net so. Nie jou huwelik en dit is nie goed dat die mens alleen is nie, dit is ook waarwoorde,
Die enkelopende daarteenoor het vryheid om die Here met 'n onverdeelde hart te dien en daarvoor lees ons 1 Korintiërs 7 vers 32 tot 35 en ek wil hê dat julle onbesorg moet wees. Die ongetroude is besorg oor die dinge van die Here, hoe hy die Here sal behaag, maar die getroude is besorg oor die dinge van die wêreld, hoe hy die vrou sal behaag. Ek sê dit tot julle eie voordeel met die oog op 'n welvoeglike en onafgebroke toewyding aan die Here. Ja, dit is gewis so, dat daar 'n roeping is vir spesifieke take. Daar word soms dalk die denkfout gemaak. Daar is ekstreme kringe wat ek al bewus geword het daarvan wat hierdie teks soms misbruik. Ja. Wat mense sal aanmoedig op grond van dat Paulus sê, dis beter dat julle bly soos ek, en dit verabsoluteer en sê maar, okay, as jy nog nie getroud is nie, gaan soek liewer enkelopendheid. Dit is nie waar nie. So, dis nie die bedoeling van die teks nie. En ons moet ook dit vir mekaar sê. Ja. Dat Paulus nie hierso sê, vir elke enkelopende persoon, gaan wees soos ek nie. En so eintlik moet jou fokus wees om enkelopend te bly nie. Want in dieselfde asem sê die Bybel ook, dit is goed om te trou, en dit is God se roeping, en dit gaan vul die aarde, ensovoorts. Maar, wat duidelik uit die teks is dat Paulus was geroep vir 'n baie spesifieke taak. 'n Taak wat sy lewe in 'n huwelik baie moeilik sou maak. So, hy het die gawe ontvang in 'n spesifieke era en 'n spesifieke tyd om hierdie rol te vervul. Ek is wel ook oortuig daarvan, die wat geroep word tot die gawe, vervuld word in Christus, en dat die soeke en die begeerte na huweliksmaat nie sy lewe so oorheers, dat hy nie hierdie roeping kan vervul nie. Ek wil vir myself sê, dat wanneer die Here iemand roep na hierdie taak toe, dat hy self daai vervulling is, en dat jy dan enkelopend kom volledig vervuld is, en nie met hierdie sterk begeerte loop, om getrou te wees, en selfs verlang na intimiteit nie. So, as jy iemand is wat daai sterk begeerte het, so ek sê ondersoek jou hart, waarvoor wil jy graag getroud wees? Waarom wil jy 'n huweliksmaat hê? Dit is belangrik dat ons verstaan dat die begeerte wat ek het is regtig in Christus, is in God, vir sy eer, dis nie my eie belange nie. Maar dit is gewis so, dat daar die is wat geroep is na hierdie taak. In Matteus 18 het Jesus ook, Matteus 19 dink ek, ook soortgelyk gepraat hieroor. So, ja, val my in jou nooi. Nee, ekskuus, ek sê maar dit gaan spesifiek oor die verskillende wyse waarop God elkeen van ons roep en gebruik in die koninkryk. Ja. Ook volgens die gawes wat hy vir ons gegee het. Ja. En, as ek maar gou net inval, dit beteken dat ons as kerk nie na alle mense dieselfde, na alle enkelopendes dieselfde moet kyk, en die fout moet maak en sê, almal moet getroud wees nie, of almal moet enkelopend wees nie, en dan sekere dogmatiese wette neerlê. As jy nie getroud is nie, het jy 'n fout. En as jy getroud is, het jy ook 'n fout, want duidelik uit die tekste uit, is daar 'n pad wat die Here vir elke persoon het rondom sy lewe en sy roeping. En ons as kerk moet dit ook gesond verstaan en gesond sien. Ek dink dit is wat die tekste vir ons na vore bring ook onder andere. En dan, wanneer dit dan so blyk, dat die Here jou in watter fase van jou lewe, of jy nou al getroud was, en of jy nou nie meer 'n eggenoot het nie, dit is nie om dowe neute dat Titus praat van die raad van dienende weduwees nie, nee, daar's 'n spesifieke werk vir hulle om dan nie af te handel, maar uit te voer in sy kerk en in die koninkryk. So, as dit die gewaarwording is waartoe jy kom, dat die Here jou daartoe geroep het, dan moet jy ook soek en kyk na die gawes wat jy gegee het, sodat jy die kerk mag dien daarmee, sodat jy vir Christus daarmee mag dien. So, dit is nie 'n doellose, ek is nou maar ongetroud, arme ek nie, en ek sê dit met baie nederigheid, ek bedoel dit glad nie lelik nie, maar jy moet werklik in dringende gebed dan tot die oortuiging kom, dat dit is wat die Here vir my lewe wil hê. So, dan, daarmee saam, word die enkellopende dan geroep tot reinheid en selfbeheersing, en hierdie is nie net 'n roeping vir ongetroudes nie, elke gelowige word geroep tot reinheid, tot selfbeheersing, dis vrug van die Gees, dis 'n opdrag ongeag aan elke gelowige, maar die enkellopende word ook dan des te meer, want ons lewe in 'n baie subversiewe kultuur, wat reinheid nie hoog op prys stel nie, en wat seksuele reinheid veral nie hoog op prys stel nie. Hulle word geroep om hulle liggame as tempels van die Gees te bewaar, en ek moet ons sê,
as ons moet waak teen, ons as getroudes moet waak teen onreinheid, dan moet 'n mens ook sê, dit behoort nie anders te wees vir manne en vroue wat ongetroud is nie. Ja, kyk, as natuurlik saam met die punt wat jy nou opbring, 'n paar interessante verse wat ook in baie kringe, wat ook soms misbruik word, maar kom ons praat net in die algemene orde dat Paulus ook skryf in Korinte 7 oor die brand van begeerte en dat dit beter is om te trou en dat die huwelik die plek is waar die Here dan ook die seksuele vervulling gee. En dat sou jy geroepe wees om enkellopend te wees, soos ons nou reeds genoem het, dat die Here ook hierdie vervulling en ook hierdie begeerte, glo ek, sal deur sy gees lei, sodat dit nie so groot probleem vir jou sal wees nie. Maar dit is ook so dat wanneer ons groter word en ouer word, dat daar 'n begeerte is ook vir seksuele intimiteit. Dit is deel van waarvan ons geskape is. En dit is natuurlik ook 'n groot, ek dink ook stilweg sonder dat ons hardop vir mekaar sê, ook 'n bron van alleenheid onder die enkellopenis, want jy het 'n behoefte na lewensmaat en omdat jy daai behoefte het en jy het ontwikkel as 'n persoon om te kan trou, dis hoe ons geskape word, raak hierdie ook 'n bron van alleenheid, dat ek het behoefte aan seksuele intimiteit en vervulling, en kan hierdie begeerte so groot raak dat dit bydra tot jou alleenheid, en dit kan 'n groot stryd raak vir die wat vir 'n lang tyd enkellopend en alleen is. So dit is iets wat ek dink ons min oor praat, want ons is in ons tyd so bang oor die seksuele te praat. Eerlik en openhartig val in ons kerke weens die sekulêre wêreld waarin ons leef, maar hier is die realiteit. Ek was 'n jong man op 'n tyd, ons almal was ongetroud as jong mans op 'n tyd, en jong dames ook, hulle is gemaak deur God, volwaardig mens, fisies ook, en dit lei definitief tot eensaam met alleenheid, wat 'n mens graag in vervulling wil soek hierin, in 'n lewensmaat. En maar ja, ek dink die punt wat ek wil maak is dit, en wat jy probeer maak is dat dit is 'n uitdaging, en terwyl jy enkellopend en alleen is dit iets wat jy van die Here af moet afbid en moet vertrou deur die leiding van die Gees om jou te bewaar hierin, en op sy tyd vir jou die persoon die maat te gee waarin jy hierin ook 'n vervulling kan kry. Ja, en dit is nie onderdrukking van begeertes nie, dis gehoorsaamheid aan die koning van die kerk. Ja. So goed, hoe staan ons mekaar dan by? Wat is die kerk se rol? Hoe kan ons enkellopenis hanteer? Maar Jan-Louis, vir my is die groot ding, eerlikwaar, en ek dink aan baie onderwerpe al in hierdie ding, is regtig openhartigheid en gesprek oor ons volledige menswees. Dis asof ons die feit dat God ons is nie 'n geeswese wat daar op cloud 9 float nie. Ons is ook volledig mens, en Christus het mens geword om ons ook holisties te red. Christus het ook mens geword om ons begeertes, ons stryd, ons menswees mee te leef, né? In ons versoeking. Hy het geen sonde gehad nie, dis waar, hy het geen sonde bedink nie. Maar jy is een van Jesus Christus, hy was 100% mens, maar 100% God. En dis hoekom hy ook 'n volwaardige hoëpriester vir ons kan wees, is dat hy hierdie pyn verstaan van alleenloopheid. Alleen en enkel en alleen was nie vir Christus onbekend nie. Hy is versaak deur sy vriende, hy het oomblikke van baie alleenheid beleef in sy lewe, soos dat hy met ons ook volkome medelee kan hê. En so, ons as 'n kerk moet openhartig wees oor gesprekke, oor hierdie tipe onderwerpe. Dis asof daar sekere onderwerpe is wat ons nie graag oor wil praat nie, en vir my, en asof dit 'n skaamte is oor die realiteit daarvan te bedink, dat iemand wat enkellopend en alleen is, en selfs vir jou eerlikwaar kan sê, ek het 'n stryd met seksuele begeertes, omdat ek enkellopend en alleen is. Ons praat nie daaroor nie, want dit is 'n skande of 'n skaamte om daar te praat. Ons geloofsgemeenskap, ons pastorale bediening in die kerk, ons Bybelstudiegroepe, ons vriendskappe, ons geloofsvriendskappe, moet eerlike oop vriendskappe wees waar ons vir mekaar hierdie goed kan sê. Waar ek na my Bybelstudiegroep of na my predikant of my ouderling kan gaan, my diaken kan gaan en sê, ek is 27, 30, 35, nog nie getroud nie, ek is alleen, ek voel geweldig alleen, sodat daar openhartige bediening kan wees van jou eie ouderling, jou eie diaken, jou eie predikant, jou gelowige vriende om jou. Dan moet ons kerk ook ingerig wees ons moet 'n familie wees. Wat beteken dat
daar voeding, fisiese voeding vir vriendskappe, vir companion, is nou die Engelse woord, ekskuus, companionship, Kameraadskap. kameraadskap. Ons moet 'n gemeenskap wees waar dit absoluut die normale is, waar ons, want jy moet net besef ook, al is ons getroud, ek dink nou net skielik daaraan, beteken dit nie, ons het nie vriende nodig nie. Jy weet self, ek het mansvriende nodig, ek verlang na mansvriende, en getrouelinge mans, met wie ek buite my huwelik kan praat. Selfs predikante, jy is 'n predikant, jy weet, dis iets wat ons groot in ons lewe beleef, om met meerdere ander predikante net te praat oor die stryd van bediening, so ons, alleen, dis nou natuurlik 'n ander werk, maar om alleen te voel is nie net vir die wat enkellopend is nie. En so ons as 'n geloofsgemeenskap moet besef dat die Here die gemeenskap van die heiliges gegee het. Dis hoekom ons dit gemeenskap van die heiliges noem. En as ons gaan kyk na Handelinge kerk, hoe die kerk gelewe, daar in Handelinge 2, hier van vers 42 of daar wat dit verduidelik hoe die kerk was, hoe hulle in gemeenskaplikheid met mekaar geleef het, hoe hulle saam mekaar se laste gedra het. Dis wat die kerk moet wees, en dan kan enkellopendes veilig voel. Om te sê ek's alleen. Ek is enkelopend alleen, ek het vra, hoekom is ek nog nie getroud nie? Dan kan hy met sy ouderling, met sy diaken, met sy bybelstudie, met sy predikant, daar's 'n vryheid. Daar word ook nie subtiel van ons kant af 'n druk op so 'n persoon geplaas om te sê, maar ons vermy hierdie onderwerp want ons dink daar's fout met jou nie, so iets. Ja. En dan ook om simplisties na die saak te kyk, moet ons ook vermy. Dis toe maar man, jou tyd sal kom. Jy sal okay wees man, wees rustig. Dit is ons weet, ek sê baie keer, dit is regtig, dis dom raad, en dit is dink aan Job se raadgewers. Want dis eintlik wat jy daarmee sê as jy so praat is, ek sien nou gemaklik om hier oor te praat nie, en ek wil eintlik jy moet ophou praat, want jy maak my nou ongemaklik voel. So weet jy wat, ek paai jou in maar net. En dit is regtig prakties. Nooi die mense in jou huis in, maak hulle deel van jou kring. Maar ek nou nie vreemd maak as hulle nou nie super genooi voel om daar te wees nie, maar moenie die enkellopendes as 'n tweede klas gelowige beskou nie. Hulle is volwaardige lede in Christus en hulle moet as sodanig hanteer word. So 'n praktiese raad. Kom ons kyk, ons maak dit nou mooi prakties vir ons enkellopende gelowige broers en susters. Wat maak julle? En die eerste ding natuurlik, bring jou verlange eerlik en opreg in gebed na die Here toe. Psalm 61 in die beruiming is my so mooi, as Dawid vir een of ander rede, ons weet nie mooi hoekom hy so 'n diep geestelike depressie ervaar het in die tyd wat hy daai lied gedig het nie, maar die beruiming kom nou by my op, en hy gooi God tot my die ore ver verlore, ver van hulp en heil vandaan. As my hart in my geen krag het, al versmag het, roep ek U as helper aan. Gaan in gebed na die Here toe. Die volgende ding is, moenie jouself jammer kry of jou vergelyk met ander nie. Dit is fataal. Dit lei na onvergenoegdheid, dit lei na goed soos wat gebeur het in die Korintiërbrief. Jy vergelyk jouself heeltyd met ander. Jy's 'n individu met gawes, talente en verantwoordelikhede en 'n roeping voor die Here. Dan, en ons het dit al reeds 'n paar keer gesê, kom ons onderstreep dit net, bou sterk, gesonde vriendskapsbande in die gemeente waar die Here jou geplaas het. En nou wil ek ook dit sê, as die gedagte daaraan om jou vriendskapsbande te versterk by die kerk vir jou vreemd is, gaan jy jou kerkbeskouing gaan moet verander, of jy gaan moet kyk na die gemeente, want as dit vir jou ondenkbaar is binne die gemeente opset waar jy is, dan spoor ons julle vandag aan, om werklik die liefde van die Here in die gemeente op so 'n manier te bedien dat dit werklik sigbaar word. Want as hierdie 'n vreemde gedagte is, om so jouself te verinnig in die gemeente, dan is daar fout. Dan die volgende gedagte is baie sterk by die vorige ene, leef doelbewus in gemeenteverband. En wat ek daarmee bedoel is, verskoon vir die pad aan die keel. Kerk wees is nie iets wat ons op Sondag doen nie. Jou gemeente wees is nie iets wat jy los nie, met baie respek gesê, die Here Sondagoggend by die kerk as jy die deur toemaak, na die erediens, en dan gaan aan met die res van jou lewe nie. Dit is jou lewe. Jou lewe is verbind aan Christus en sy gemeente. Dan waak teen geheime seksuele sonde, en dan moet jy jou lewe uitstel tot eendag nie. En baie belangrik, soek jou eerste vreugde
in Christus. Hmm. En dan wil ek Ja, ook byvoeg, ekskuus, ek moet net my gedagte klom, ekskuus Jaco, dat hierdie toestand is tydelik. Hmm. Wat ek daarmee bedoel is, met die wederkoms gaan dit nie saak maak nie. Ja. En dan kom die bruidegom ons haal. Ja, is 'n belangrike punt om dit te onthou. So ja, vir 'n enkellopende persoon, paar gedagtes aan my kant af fokus. Wees eerlik met jou pyn, jou alleenheid en jou stryd voor die Here. Die psalms is vol daarvan waar gebruik die psalms. Daar's ook psalms wat praat oor alleen wees en alleen voel. En gebruik die psalms om jou gebed te rig tot die Here. Eerstens oor jou eie emosies, jou eie pyn, jou eie hartseer, jou eie verlange, maar dan ook miskien jou eie frustrasie, hoekom ek nie nou getroud is nie, of hoekom ek alleen is, of hoekom ek nie by iemand uitkom nie. Bring dit openhartig voor die Here, maar op 'n nederige manier, nie op 'n verwytende manier nie. Staan openhartig, en ek dink ook in jou Bybelstudiegroep of die kringe waar jy inskakel, wees daar ook openhartig. Vra vir mense om saam met jou te bid. Moenie skaam wees daaroor nie. Sê vir mense, ek voel die verlange na lewensmaat, en ek asseblief bid saam met my. Maak jou eie pyn, jou eie stryd bekend aan die Here, maar ook aan jou medegelowiges, en laat mense saam met jou bid. Jou eie familie, jou eie fisiese familie, wees openhartig teenoor hulle ook. Daar's baie keer maar skaamte in huise ook, hoor, nê? Dat want die dogter of die jong man begin voel, maar ek's alleen en ek voel die druk van my ouers af, maar ek wil dit nie vir hulle sê nie. So wees openhartig teenoor die ouers, en dink ouers ook, wees hulle openhartig teenoor hulle kinders. Omarm hierdie verskynsel in jou eie huis. Moet dit nie 'n ding maak wat jou kind laat voel verwerpe nie. Omarm die realiteit, maar dat daar niks fout is nie, dat ons saam met jou gaan bid daaroor. Ouers, bid saam met julle kinders, hoe jonk of hoe oud hulle ook al is, bid saam met hulle, wees openhartig, ondersteun hulle. En dan ook, jy as enkellopende, ons is geneig om altyd te sê, ons sit altyd en wag dat mense na ons toe moet kom, en dan raak ons alleen net al hoe meer, reik uit na mense, gaan na mense toe. Ek weet dit voel nie altyd gemaklik nie, maar ons is in 'n kerkkring, kerkgemeenskap wat anders werk, reik uit na mense toe, nooi mense ook na jou huis toe. En as jy moet, reik uit na mense toe en gaan kuier by mense. Soek vriendskap op, wees oop, moenie in jou dop inkruip omdat jy nou al hoe meer alleen voel en skaam voel nie. Begin van jou kant af uitreik na mense, en jy sal ook verbaas wees dat mense was bang om uit te reik na jou, omdat hulle bang is jy sien dit as 'n vreeslike probleem, en hulle vermy om die onderwerp rondom jou, en hulle wil jou nie seer maak nie. So wees openhartig, reik uit, dien in jou kerk. Die geloofsgemeenskap, die gemeenskap van die heiliges is 'n gawe van die Here. 'n Verskriklike groot gawe van die Here. Dien in jou kerk, vind bedieninge waar jy jou gawes kan uitleef. Kry jou vervulling op so 'n manier waar jy regtig diensbaar is. Sluit aan by klein groepe of Bybelstudiegroepe of ander enkellopende vriende, maar moet nie net hierdie enkellopende groepie wees wat die hele tyd weeklaag by mekaar oor hulle enkellopendheid nie. Maak seker die groepie is dan ook ander mense ook in, en ek sê dit met baie liefde en respek, maar dit kan gebeur dat ons nou sit ons by mekaar en ons weeklaag net die hele tyd oor ons alleenheid, en dit is ook nie 'n gesonde situasie nie. En die belangrikste is, vind jou identiteit in Christus. Gaan maak seker waar staan jy in die Here. En onthou wat die Here gesê het in sy woord. Daar's geen veroordeling meer vir die wat in Christus is. Moenie die fout by jouself begin soek. Ek het nou sonde gedoen en ek is gestraf. Dis verkeerde denke daai. Dit is wettiese denke, en dis ook denke van die duiwel af om jou te veroordeel. Vind jou identiteit in Christus. Gaan sien wie jy in die Here is, en besef dat jy baie diensbaar, baie bruikbaar in sy koninkryk is, terwyl jy selfs nog enkellopend is. Ja. Ek wil afsluit deur net te sê, die enkellopende gelowige is uiteindelik nie alleen nie. Christus is naby, en uiteindelik is die huwelik nie ons groot troos, die finale hoop van die Christen nie. Die finale hoop is die bruidegom self en die bruilof van die lam. En daarmee sluit ons so af. Baie dankie dat julle saam geluister het vandag. Ons hoop hierdie episode is vir baie tot groot troos en stimuleer dalk 'n paar gedagtes. Gesels asseblief saam op sosiale media, ons het verskillende platforms, en ook op ons webblad scriptura.co.za. Baie dankie Jaco, en geniet die res van julle dag. Totsiens.